Okay julle, vandag gaan ons begin met Joël. Ons sal seker vandag met hom klaarmaak ook. Is ons maar 'n kort boekie. Joël 1, die sprinkhaanplaag en droogte. In die woord van die Hemelse Vader wat tot Joël, die seun van Petuel, gekom het. Hoor dit, o oudstes, en luister, alle inwoners van die land. Het so iets ooit in julle dae of in die dae van julle vaders plaasgevind? Vertel daarvan aan julle kinders, en julle kinders aan hulle kinders, en hulle kinders aan die volgende geslag, wat die fyn afknyper laat oorbly, het die treksprinkane verslind. En wat die treksprinkane laat oorbly het, het die voetganger verslind, en wat die voetganger laat oorbly het, het die kaalvreter verslind. Word wakker, julle dronkaards, en ween, en huil al julle wyndrinkers, oor die mos, omdat dit van julle mond weggeruk is. Want 'n sterk, ontelbare nasie het opgetrek oor my land. Sy trane is leeu, of sy tande is leeuwtande, en dit kan byt soos 'n leeuwin. Dit het die wingerdstok verwoes, en my vyeboom versplinter. Dit het als sy bas afgeskil en weggegooi, die lote daarvan het wit geword. Weeklaag soos 'n jong vrou, en oor die bruidegom van haar jeug, met die roukleed omgord is. Spysoffer en drankoffer is ontruk aan die huis van die Hemelse Vader, die priesters. Die dienaars van die Hemelse Vader treur, die veld is verwoes, die akkerland treur, want die koring is verwoes. Die mos het weggedroog, die olie het verdwyn. Die landbouwers staan beskaamd, die wynboere weeklaag oor die koring en oor al gars, omdat dit oes op die land verlore is. Die wingerdstok het verdor, en die vyebome het verwelk, die granaat ook, die palm en die appelboom. Al die bome van die land het verdor, want skaamd is die vreugde weg van die mensekinders af. Omgaard julle en klaag, o priesters, huil, dienaars van die altaar, kom vernag in rouklere, dienaars van my God, want die spysoffer en die drankoffer is geweer van die huis van julle God. Heilige 'n vasdag, roep 'n vergadering saam, versamel die oudstes, al die inwoners van die land, in die huis van die Hemelse Vader, julle God, en roep tot die Hemelse Vader, ag die dag, want naby is die dag van die Hemelse Vader, en hy kom soos 'n verwoesting van die Almagtige. Is die spys nie weggeruk voor ons oë nie? Blydskap en gejuig weg uit die huis van onze God. Die graankorrels het weggekrimp, onder hulle kluite, die voorraadkamers is verwoes. Die graanbakke is afgebreek, want die koring het verdor. Hoe sug die vee? Die troppe beeste is onrustig, want daar is geen weiveld vir hulle nie. Ook die troppe kleinvee moet boet. Tot U, o Hemelse Vader, roep ek, want 'n vuur het die weiveld van die woestyn verteer, en 'n vlam het al die bome van die veld aan die brand gesteek. Selfs die diere van die veld smag na U, want die waterstrome het opgedroog, en die vuur het die weivelde van die woestyn verteer. Tot sover. Ons gaan aan met hoofstuk 2, ernstige oproep tot bekering. Blaas die basyn op Sion, en blaas alarm op my heilige berg. Laat al die inwoners van die land bewe, want die dag van die Hemelse Vader kom, want hy is naby. 'n Dag van duisternis en donkerheid, 'n dag van wolke en wolkenag, soos die môre skemering, uitgesprei oor die berge. Kom 'n talryke magtige volk, wat van ouds her sy gelyke nie gehad het nie, en dit hierna ook nie sal hê, tot in die jare van die verste geslagte nie. Voor hom uitverteer 'n vuur, en agter hom brand 'n vlam. Voor hom lyk die land soos die tuin van Eden, en agter hom is dit 'n woeste wildernis, ook kan niks daaraan ontkom nie. Sy voorkoms is soos die van ryperde, en net soos ryperde, so hardloop hulle. Soos 'n gedruis van waans huppel hulle oor die bergtoppe, soos 'n geknetter van 'n vuurvlam, wat die kaf verteer, soos 'n magtige volk, wat vir die geveg opgestel is. Vir hom bewe die volk van angs, alle aangesigte verbleek. Soos helde hardloop hulle, soos krygsmanne klim hulle op die muur, en elkeen gaan sy eie koers, hulle verander nie van pad nie. En die een druk nie die ander nie, elkeen gaan sy eie pad, en tussen wapens deurval hulle, maar hulle bly in gelid. Hulle oorval die stad, hulle hardloop op die muur, hulle klim in die huise, hulle dring by die venster in soos 'n dief. Voor hulle bewe die aarde, sidder die hemel, die son en die maan word swart, en die sterre trek hulle glans in. En die hemelse Vader verhef sy stem voor sy leermag uit, want geweldig groot is sy leer, ja, magtig die uitvoerder van sy woord. Want die dag van die hemelse Vader is groot, en uitermate vreeslik, en wie kan dit verdra? Maar selfs nou nog spreek die hemelse Vader, bekeer julle tot my, met julle hele hart en met vas en geween en rouklaag, en skeer julle hart en nie julle klere nie, en bekeer julle tot die hemelse Vader julle God, want hy is genadig en barmhartig, lankmoedig en groot van goedertierenheid, en een wat berou het oor die onheil. Wie weet of dit hom nie weer sal berou nie, sodat hy 'n seën sal achterlaat, 'n spysoffer, 'n dankoffer aan die hemelse Vader, julle God. Blaas die basuin op Sion, heilige, 'n vasdag, roep die vergadering saam. Versamel die volk, heilig die gemeente, vergader die oudstes, versamel die kinders en die suigeling, laat die bruidegom uit sy kamer uitgaan en die bruid uit haar slaap vertrek. Laat die priesters, dienaars van die hemelse Vader, tussen die voorportaal en die altaar ween en sê, O hemelse Vader, spaar u volk en gee u erfdeel nie oor aan smaadheid, dat die nasies met hulle spot nie. Waarom sou hulle onder die volke sê, waar is hulle God? Belofte van oorvloed, vanaf vers 18. Toe het die hemelse Vader geywer vir sy land en sy volk verskoon. En die hemelse Vader het geantwoord en aan sy volk gesê, kyk, ek stuur vir julle koring en mos en olie, sodat julle daarvan versadig word, en ek maak julle nie meer tot 'n voorwerp van smaad onder die nasies nie. Ja, ek sal die sprinkaanswerm uit die noorde afkomstig van julle af wegjaag en dit wegdrywe na 'n dor woestynland, sy voorhoede na die oostelike see en sy agterhoede na die westelike see toe, en sy stank sal opstyg en 'n slegte reuk uit hom opgaan, want hy het al te groot dinge gedoen. Wees nie bevrees nie, o aarde, juig en wees bly, want die hemelse Vader doen groot dinge. Wees nie bevrees nie, diere van die veld, want die weiveld van die woestyn spruit uit, want die bome dra hulle vrugte, die vyebome en die wingerdstok lewer hulle drag. En julle kinders van Sion, juig en wees bly in die hemelse Vader, julle God, want hy jeug julle die leraar tot geregtigheid, en laat op julle neerdal die reën, die vroeë reëns en die laat reëns, soos voorheen. Dan sal die dorsvloere vol koring wees, en die parskuipe van die mos en olie oorloop, en ek sal julle vergoed die jare wat die treksprinkaan, die voetganger en die kaalvreter en die afknyper verslind het, my groot leermag wat ek teen julle gestuur het. Dan sal julle oorvloedig eet en versadig wees, en die naam van die hemelse Vader julle God prys, wat wonderbaar met julle gehandel het, en my volk sal in ewigheid nie beskaamd staan nie. En julle sal weet dat ek in die midde van Israel is, en dat ek die hemelse Vader julle God is, en niemand anders nie. En my volk sal in die ewigheid nie beskaamd staan nie. En daarna sal ek my gees uitgiet op alle vlees, en julle seuns en julle dogters sal profeteer, julle ou mense drome droom, julle jongelinge gesigte sien, en ook op diensknegte en op die diensmaagde sal ek in die dae my gees uitgiet. En ek sal wondertekens gee aan die hemel en op die aarde, bloed en vuur en rookpilare. Die son sal verander word in duisternis en die maan in bloed, voordat die groot en deurligtige dag van die hemelse Vader. En elkeen wat die naam van die hemelse Vader aanroep, sal gered word, Want op die berg Sion en in Jerusalem sal daar ontkoming wees, soos die Hemelse Vader gesê het, en onder die vrygeraaktes, die wat die Hemelse Vader sal roep. Tot sover. Ok, ons gaan aan met hoofstuk 3. Oordeel oor die vyande van die Hemelse Vader seëninge oor sy volk. Want kyk, in die dae en in die tyd wanneer ek die lot van Juda en Jerusalem verander, sal ek al die nasies versamel en hulle na die dal van Josafat laat aftrek, om daar met hulle 'n strafgerig te hou ter wille van my volk en my erfdeel Israel, wat hulle onder die nasies verstrooi het, en my land wat hulle verdeel het. En oor my volk het hulle die lot gewerp, en 'n jong seun weggegee vir 'n hoer, en 'n meisie verkoop vir wyn, en dit gedrink. En ook wat het julle met my te doen, o Tyrus, o Sidon, al die landstreke van Filistia? Wil julle my iets vergelde, of wil julle my iets aandoen? Gou, uitelings, sal ek julle dade op julle hoof laat neerkom. Want julle het my silwer en my goud geneem, en my kosbare skatte na julle tempels gebring. Verder het julle die kinders van Juda en die kinders van Jerusalem aan die kinders van Javan verkoop, om hulle ver van hulle grondgebied te verwyder. Kyk, ek sal julle laat opstaan uit die plek waarin julle hulle verkoop het, en julle dade op julle hoof laat neerkom. En ek sal julle seuns en julle dogters aan die kinders van Juda verkoop, en die sal hulle verkoop aan die Sabeërs van die afgeleë volk. Want die Hemelse Vader het dit gespreek. Roep dit uit onder die nasies, heilig 'n oorlog. Wek die helde op, laat die krygsmanne naderkom en opruk. Smee van julle pikke, swaarde en van julle snoeimesse spiese. Laat die swakke sê, ek is 'n held. Haas julle en kom aan, alle nasies rondom versamel julle. Laat u helde, Hemelse Vader, daarin aftrek. Die nasies moet hulle klaarmaak en optrek na die dal van Josafat, want daar sal ek sit om gerig te hou oor al die nasies rondom. Steek die sekel in, want die oes is ryp. Kom trap, want die parskuip is vol. Die kuipe loop oor, want hulle boosheid is groot. Menigtes, menigtes in die dal van beslissing. Want naby is die dag van die Hemelse Vader, in die dal van beslissing. Die son en die maan sal duister, en die sterre trek hulle glans in. En die Hemelse Vader brul uit Sion en uit Jerusalem, verhef hy sy stem, sodat hemel en aarde bewe. Maar die Hemelse Vader sal 'n toevlug wees vir die volk en 'n skuilplek vir die kinders van Israel. Dan sal julle weet dat ek die Hemelse Vader julle God is, wat woon op Sion, my heilige berg. Dan sal Jerusalem 'n heiligdom wees waar geen vreemdes meer deur sal trek nie. En op die dag sal die berge drup van mos, en die heuwels vloei van melk, en al die spruitjies van Juda stroom van water. En uit die huis van die Hemelse Vader sal daar fontein kom, om die dal Sittim te besproei. Egypte sal 'n woesteny word, en Edom 'n woeste wildernis wees, weens die geweld wat hulle die kinders van Juda aangedoen het, dat hulle onskuldige bloed in hulle lande vergiet het. Maar Juda sal vir ewig bly in Jerusalem, van geslag tot geslag, en ek sal hulle bloed onskuldig verklaar, want wat ek tevore nie onskuldig verklaar het nie. En die Hemelse Vader sal op Sion bly woon. Tot sover. Dis die einde van Joël. Ons die volgende een wat ons mee sal aangaan is Amos. Dankie julle.